Die dans van ons comrades. O, die dans van ons comrades. Aktiviste ruk op na die plek waar vla die ruimtes verkleur en gebalde vuiste die lug skeer. Wyd sper hulle die monde en sprei die woorde. Viva Kosato, Viva Kosato. Pamflette nooi almal na die dans, want die stryd is wyd en die mannekrag verspreid. Maar die gees is hoog by die dans van ons comrades. Die voortrekkers het die Noordwes-Kaap vermy weens die droë en barre toestande. Maar die dele langs die Oranje rivier is stampvol potensiaal. Dit moes net ontwikkel word, want water is daar genoeg. En buitendien, waar daar 'n wil is daar 'n weg. Na die Anglo-Boereoorlog was daar groot armoede onder Afrikaans sprekendes. Waarheen met hulle? Die armoedswa sou deur die drif gesleep moes word. Oral het jy gehoor, opstaan en vat die rieme. Die NG Kerk van Kaapland se Arme Sorgkommissie het toe besluit om klein hoeves al langs die Oranje rivier beskikbaar te stel aan Afrikaanse mense wat alles verloor het en nuut moes begin. Die mense wat so gehelp is, het hulle self verder gehelp om kanale al langs die rivier met eie hande te bou. Eenvoudige bakkiespompe het water uit kanale geskep en in kleiner kanale gestort. Binne 'n paar jaar het die amper woestynlandskap begin te bot. Die Afrikaanse gemeenskapswinkel het hier gedei. Hier was niks, net die barre aarde en die son wat die helheid almal uitgebrand het hierso. Maar met toewyding, wilskrag, 'n plan, baie harde werk, het hulle hierdie wêreld gemaak. In en met Afrikaans. 'n Mens kan seker nie vir sweet en harde werk 'n monument bou nie. Daarom sal die bakkiespompe die monument wees vir daardie eerste ontwikkelaars en entrepreneurs se moed en waag in hierdie wêreld. Armoede maai onder ons gemeenskap. As jou bord leeg is en jou gemoed lê teen die grond, dan is dit altyd harde bene kou, nee. Maar wat doen ons om die lig aan die einde van die tonnel daar te hou, like flikkering, dat ons daarom hoop het? Solidariteit het van sy begin af vas onderneem om sy lede en mense tot diens te wees. Solidariteit is aktief by 'n wye reeks aksies. Om armoede te help verlig is skerp in hulle vizier. Die versorging van laerskoolkinders, dit is my iets wat vir my baie na in die hart lê. Dit is iets wat ons nog baie meer aan moet doen. Ek voel ons laat ons jong mense in die armer gemeenskappe totaal nie steek. Niemand weet eers van hulle, niemand baie min gee om vir hulle en nog minder doen iets prakties om hulle te help. Dani Langner is die stuurman van Helpende Hand. Hulle veg teen armoede. Slegs rondom Pretoria is meer as 80 wit plakkerskantore. So plakkershuisie. In 1994 was daar 'n baie sterk middelklas onder die wit Afrikaanse gemeenskap gevestig, terwyl ons in 2008 'n totaal ander situasie beleef, wat meer loop dalk soos 'n eierglas, waar jou middelklas soos 'n diamantjie moet loop, die rykes is 'n boonste punt en die armes is onder, jou middelklas is sterk, loop dit nou so, waar jou rykers word ryker, jou armes word al arm, en jou wit middelklas is besig om weg te kwyn. So ons moet nuwe oplossings soek, ons moet nuwe antwoorde vind, so planne maak, ons moet ook self die planne uitvoer. En die manier om hierdie planne uit te voer is om instellings soos die Helpende Hand uit te bou as sterk en gesonde instellings wat werklik daarop gerig is om die nood in die gemeenskap aan te spreek. Mariana Kriel is een van die bestuurders van Helpende Hand. Haar hand is aan die roer van baie sake betreffende visieskepping van mense wat verloor het in die lewe. Dit is een van die kampe waarin sy werk. Toe hulle hier gekom het, was die omstandighede haglik. Nou is daar orde en hoop. Ja. Maar wat die jaar by die skool goed gegaan? Wanneer kry julle rapporte? Wat wil jy eendag word? Die vangnet wat eens toe bestaan het om mense met sulke omstandighede by te staan, is vandag weg. Solidariteit het van grond af begin om 'n nuwe struktuur te bou om hier te help. Ons kyk na ten minste 18 jaar as ons nou begin met ons kinders, dat oor 18 jaar die armoedesirkel definitief kleiner kan wees. Dit is baie belangrik om opleiding
te doen en nie net te gaan en noodwendig die mense te voorsien aan die nodige lewensmiddele nie, maar om met die kind se opleiding deel te wees daarvan, sodat die kind eendag 'n toekoms kan hê. Elkeen van die mense het 'n eie storie van hier beland. En tog, tussen Afrikaanse mense sal altyd een wees wat die wa deur die drif help trek. Ag, na die verkiesing daai jare, toe drukking op die man, daar's die 13, en toe dinge gaan net nie reg nie, en toe gaan ons uit mekaar uit. Nou, ek moet 'n blyplek hê. Ek is nog 6 jaar. Dit is moeilik, maar jy raak gewoond aan alles. Soos ons hier kan ons nie bad nie, ons het skorrels waar in ons bad was. En party is dat krippel is, wat beroerte gehad het, hulle kan nie regtig iets doen nie. Hulle lewe maar op die pensioen, so hulle het nou nie regtig iets om uit te sien aan nie. Ons maak boos skoon, ons maak oral skoon, ons hou die jaar skoon. Die vrouens werksaam in kombuis, hulle skil die groente en goed. As gevolg van die bydraes vir mense wat die helpende hand help, is hier nie voedselgebrek nie. Moet hom regtig wegvat. Nou maak ek vir 100. Ja, en mes. En dan bring hulle borde van hulle huisies af. Ja, ons lei klok 5 uur om elkeen bring sy eie bord en kry dit. Nie my ek myself word te kwaad worden. Want jy kan nooit vir al soveel mense kook en nou gaan nie 'n fout wees. Die groot uitdaging is om selfbeeld te bou en in stand te hou. Al is dit net om te luister. Hier is, kyk hoe lyk ons nou, 'n voorbeeld van hoe dit in baie ander van ons gemeenskappe gaan. Ons vraag moet wees, hoe kan ek 'n helpende hand wees? Wat doen jy om jouself besig te hou? Ag, werk my in die Noord. Waar werk jy in die Noord? Ek werk hier so by Northpark. By Northpark, wat doen jy daar so? Ek pak sakke, rakke. Ek dink enigiemand kan 'n bydrae maak, mens besef dit net nie altyd nie. Die eenvoudige bydrae wat jy kan maak is dit in die Ek dink enigiemand kan 'n bydrae maak, mens besef dit net nie altyd nie. Die eenvoudige bydrae wat jy kan maak is dit in die pos wat jy is, om miskien met so 'n plek met aanraking te kom en vir die kinders te gaan vertel wat behels jou pos. Dalk as jy 'n veearts, dalk kan jy vir die kinders vertel hoe dit is om met diere te werk en jy kan begin om hoop te skep of 'n droom by daai kind te skep sodat daai kind iets het om voor te lewe en dat hy kan weet ook dat die wêreld daar buite bestaan nie net uit sy klein omgewingkie waarin hy hom tans bevind nie. Die vraag wat hier die sterkste brand is, wat van die jong mense wat hier bly in omstandighede wat ook ander struikelblokke kan kweek? Nou 6 maande en 3 weke. Nogtans lewe drome hier ook. Ek wil graag advokaat word. En jy? Ja. Een wil advokaat word, die ander een 'n model. Goeie bereikbare ideale, as daar 'n hand is wat gaan help. Maar positiewe dinge wat gebeur is, ons het dieselfde met 'n ander kind wat se goeie geword het in een van hierdie plekke en volgende jaar gaan sy nou studeer vir 'n dokter, onderskeidings nou en alles en sy het uit 'n omstandighede uitgekom en gesê maar daar's 'n toekoms vir my. Hoe sê Adam Small nou weer? Die dice het verkeerd geval. Op die dag het 'n nuwe intrekker sy opwagting gemaak. Ander het hom gehelp om sy woonplek staan te maak. Ek het baie gedrap. Na my dogters dood kry ek nie eintlik rus my siel nie. Dan se bietjie hier, dan se bietjie daar, en so gaan het maar aan ons se weegskaal. Wat is sy groot wens? Ek wens net dit is die dag wanneer die Here sal kom en hy verlos ons uit al ons ellende en uit al ons smartheid. Solidariteit, helpende hand, glo nie daarin om armoede te vergemaklik nie. Die doel is om mense uit armoede uit te lei. Hulle klap mens baie keer, maar as mens op die einde sien wat mens bereik het daardeur, is dit alles die moeite werd. As mens die kinders se gesiggie sien as jy 'n partytjie vir hulle gehou het en hoe dankbaar hulle daarvoor is, of die dankbaarheid in mense gesigte maak alles definitief die moeite werd. Na die tweede Britse besetting van die Kaap in 1806 het Engels die enigste amptelike taal in die kolonie geword. Maar die Afrikaanse winkel sou oop bly. Burgersdorp in die Oos-Kaap het 'n belangrike rol gespeel in die erkenning van Nederlands wat vir die Afrikaanssprekende toe sy amptstaal was. Op 9 Junie 1882
slaag Jan Hofmeyer daarin om die grondwet gewysig te kry, sodat Nederlands in die Kaapse parlement gepraat kon word. Op 18 Januarie 1893 het Daantjie van die Heever die monument onthul. Al is die Afrikaanse stem al vanaf 1806 onderdruk, het sy sprekers nooit moed verloor nie.